Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 12 van 9 tot 15 September. Die oproep om staande te bly. Ons gee 'n teksvers wat ons in Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Dit lees: Eindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en 11. Ek lees weer. Uiteindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid wat ons vandag het om die woord te open en daaruit te leer. Seën ons asseblief hier in u woord, soos u ons elke dag seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 11 September om jou krag in Christus te vind. En ons kyk weer na Efesiërs 6 vers 10 tot 20. En die vraag wat gevra word in die lesboekie is, wat is jou siening oor die werklikheid van die groot stryd wat, volgens Paulus se sentrale punt, letterlike bonatuurlike kragte insluit? Hoekom is dit so belangrik om hierdie kritieke waarheid altyd in gedagte te hou in ons daaglikse wandel met God? Kom ons kyk Efesiërs 6 vers 10 tot vers 20. Eindelijk my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil en, nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas jy lendene met die waarheid om God, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. En vir my, sodat die woord my gegee kan word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketangs, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Nou hier is het baie duidelik, dat Christus is die bron van hierdie krag, waar hy sê in vers 10, in die Here in die krag van sy sterkte, natuurlik Christus is hierna verwys as, wanneer hy sê in die Here en in die krag van sy sterkte. Ons lees uit G.G. Findlay se boek The Epistle to the Ephesians, in bladsy 398 is hier so 'n kort aanhaling, het sê, Die kerk se krag lê in die almag van haar verreese Here, die kaptein van haar stryd. Nou as ons nou weer kyk, Efesiërs 6 vers 10, eintlik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. So baie duidelik. Hierdie krag is nie ingebore in die gelowiges nie, dit kom uitsluitlik van die Here af. En ons word daardie krag ook deelagtig in Christus. Efesiërs 1 vers 19 tot 22 lees, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo al owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in die wêreld nie, in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Efesiërs 2 vers 4 tot 6 sê, Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het,
ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus uit genade is jylle gered. So, die mag wat Jesus uit die dode opgewek het, dis diezelfde mag wat ons ook lewend maak, saam met Christus. En dan sê vers 6, en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Christus is verheerlik, toe hy gaan sit het in die hemele, en ons is saam met hom verheerlik. Dan in Efesiërs 3 vers 16 en 17, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlijke mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Versoen met die verreese en verheerlikte Christus, is daar sterkte en krag vir elke gelowige in elke huidige en toekomstige konflik. Nou die wonderlike gedagte is, as ons gaan kyk na hierdie gedeelte, sal ons sien dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees genoem word. Kom ons gaan kyk gou weer. Ons lees weer Efesiërs 6 vanaf vers 10. En kyk of jy kan optel waar die Vader, die Seun en die Heilige Gees genoem word in hierdie skrifgedeeltes. Eindelijk, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Hier, Here verwys na Christus, soos daar is die Seun. En dan vers 11, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Hierso, die wapenrusting van wie? Van God, dit stel die Vader voor. En dan lees ons verder hierso waar het sê, vers 17, neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Natuurlijk deur die woord van God ontvang ons die Heilige Gees. En dan vers 18, terwyl jy met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. So, is dit nie wonderlik nie, dat die drie enige God ten volle betrokke is om ons toe te rus in hierdie groot stryd teen die bose magte. Waarlik, soos wat Paulus sê, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. En dankie Hemelse Vader wat die krag vir die krag wat ons deelagtig geword het met Jesus se opstanding uit die dood en sy verheerliking op u troon. Hemelse Heer, help ons om te besef dat daai mag tot ons beskikking is in ons stryd teen die bose, dat ons kan oorwin deur u krag as ons ons oë gefestig hou op Christus. Help ons Heer asseblief om te oorwin. En gee ons krag vir die res van vandag. En behoed en bewaar ons dat ons weer by mekaar kom in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.